'n onervare minister van Finansies, 'n rommelstatus vir ons land se skuld wat in buitelandse geldeenhede is, 'n president wat 'n hele party het in gebied soos hy wil. Gaan die politiek en die ekonomie hulle makabre dans voortsit of kan dinge stabiliseer? Ek gesels nou met Rob Rose, redakteur van die Financial Mail, Lullu Krugel, hoofekonoom van KPMG SA en Dr. Roelof Botha, ekonoom by die Gordon Instituut vir Sakewetenskap. Lullu, ek wil by jou begin. Hierdie afgradering waarvan die minister al Vrydag geweet het en ons eers Maandag, wie gaan die swaarste kry? Die waarheid is dat ons ongelukkig almal swaar daardeur getref gaan word, maar op verskillende maniere. As jy kyk na mense wat beleggings het, hulle beleggings se waarde kan moontlik verswak in die proses. Mense wat byvoorbeeld nie beleggings het nie, as jy gaan kyk na die armer gedeelte van die bevolking, die regering gaan heelwat meer rente moet betaal op hulle staatsskuld. Ons betaal reeds heelwat. Ons sit met skuld van ongeveer 50% van BBP en 10% daarvan is buitelandse skuld. So daar gaan minder geld wees om te spandeer op die armer mense ook. Daar is, as ons gaan kyk na wat in ander lande gebeur, die moontlikheid dat rentekoerse kan verhoog, so as jy skuld het, is dit 'n moontlikheid. Ons het op plekke gesien soos in Brasilië dat die ekonomie in 'n resessie kan ingaan. Dis die extremes, dis nie te sê dat dit alles kan gebeur nie, maar dit is moontlik. Roelof, ons nuwe minister van Finansies dink glad nie dis 'n ramp nie. Wel, ek wil dit nie graag erken nie, maar ek stem saam met hom. Dis nie goeie nuus nie, uit die aard van die saak uit en alles wat Lullu gesê het is min of meer die waarheid, behalwe dat Brasilië nie in 'n resessie ingegaan het weens hulle skuldafgradering nie. Trouwens, hulle staatseffektekoers het gedaal. En dit is die kernaanwyser wat mense nou moet dop in die volgende paar weke is of die effektekoers op die Afrikaanse staatseffekte gaan styg of daal. Want as 'n kredietgradeerder jou afgradeer en jou rentekoers op jou staatsskuld neem nie daai effektekoers neem nie redelik sterk toe nie, dan het hulle die pot misgesit. Dis die kapitaalmarkte se reaksie wat deurslaggewend gaan wees. Intussen is daar baie mense, veral die uitvoerders, veral die boere van Suid-Afrika, waarvan baie voor 'n rekordoes te staan kom, wat nogal bly is oor die effense swak wisselkoers. So dit is verseker nie 'n ramp nie. Good. Rob, there are other optimists also. Some who say that in the mid-80s, late 80s, the markets and foreign lenders put sufficient pressure on the Botha government to buckle, and that brought apartheid to its knees. I mean, do you see a scenario under which capital markets and lenders and international banks bring this government? Not really, no. I don't actually think that's going to be the thing that causes them to implement real fiscal change. I think that there's a war going on inside the ANC, and that's ultimately going to determine what happens here. I mean, what needs to be done is Malusi Gigaba and the regulators and the policymakers need to make some hard decisions and do the right thing and not, for example, indulge overspending on, there's the public sector wage discussions coming up. And if Malusi Gigaba caves on that and hikes state salaries, as a lot of people would want, or say spends a lot on water facilities we might not need, I mean, those are the kind of decisions that need to be made. And I think the way that Malusi Gigaba acts on those things will determine much of how this scenario plays out. Maar hoekom is enigiemand bekommerd oor Lullu? Hy sê dan vir mense dat ekonomiese beleid sal grootliks dieselfde bly en hy sê vir die ANC kiesers moenie bekommer nie, radikale verandering kom. Dis ek dink wat almal se bekommernis is op hierdie stadium is dat die boodskap die hele tyd verander en die minister van Finansies wat ons in plek gehad het baie duidelik begin om te wys dat hy 'n geskiedenis van sukses gehad het in terme van om staatsskuld onder beheer te bring, om die begrotingstekort, hoewel dit nog hoog was, geleidelik te bring tot waar dit is. So die persepsie is dat die spanning wat tussen die minister van Finansies en president Zuma bestaan het, is nie net, jy weet, persoonlik van aard gewees nie en ek dink dit is hoekom almal onseker is oor werklik is hierdie nou maar net praat of is dit werklik wat ons gaan sien? Want die vorige minister van Finansies het dit tog reg gekry om hierdie gebeurtenis wat daar's nou nie algehele konsensus oor of dit hoe groot die ramp gaan wees nie, maar niemand beskou dit as goeie nuus nie reg. Die vorige minister het dit reg gekry om die afgradering te keer, te stuit. Wat het hy reg gedoen? Want daar's mense wat vrees natuurlik die nuwe minister gaan daai goed nie reg doen nie en vandaar ook die punitive element reg in die
in Standard & Poor's se optrede. Wat het Gordon reg gedoen wat hulle verwag Gigaba nou gaan anders doen? Gordon het nie verskriklik baie op sy eie gedoen nie. Ek meen, ek dink hy is 'n baie knap minister van Finansies gewees uit die aard van die saak uit. Hy het die staatsuitgawes redelik goed vasgevat. En ons het nie in 'n resessie ingegaan nie. Ons het 'n vreeslike klap gekry van die resessie wat reële staatsinkomste betref. Het 5 jaar geneem om te herstel. Maar dit begin weer groei. So hy het dit reg gekry om die begrotingstekort, BBP-verhouding te stabiliseer op net bokant 3%, wat die Europese Unie norm is vir lidmaatskap. Ons kan dalk aansoek doen, man. Daar's 'n vakature. En verder het hy begin om syne uit te stuur aan organisasies soos byvoorbeeld Eskom, die Afrikaanse lugdiens, dat die regering kan nie aanhoudend borg staan vir hulle nie, want dit word gereken as afhangende van hoe jy na die finansies kyk as deel van die staatsskuld. En as jy 'n organisasie het, een staatsonderneming, PetroSA, wat in een finansiële jaar 14,5 miljard rand verloor. Toe stel die ondersoek verlies gemaak het. Toe stel hulle ondersoek in en waar die Engelse woord incompetence, wat is die beste Afrikaans? Onbeholpenheid. Ek het ander woorde ook, maar ek kan dit nou nie vanaand sê nie. Maar weet dit is net ons pluk die wrangvrugte van kaderontplooiing, van mense aanstel in posisies waarvoor hulle nie naaste by die bevoegdheid het nie. En meneer Gigaba het nou daai probleempie geërf. So hy sal moet sorg dat hy vaardige mense in die staatsbeheerde ondernemings instuur om hulle finansies reg te ruk. Right, okay, so surely, Rob, this is one of the reasons why not only Standard & Poor's, but many sober South Africans are worried about what Mr. Gigaba might do, right? Let's forget about the agencies for a moment. What are the nightmare scenarios of what a delinquent finance minister might perpetrate on us? Wow, I mean, how much time do you have? Or how long does the show go for? Because you could do a lot. You could spend ridiculous amounts on things that are unnecessary. You could cause your debt to GDP ratio to rocket out. I mean, the real concern for the ratings agencies that they raised, Standard & Poor's, was the contingent liabilities for state-owned enterprises. They have, I think it's ratcheted up to 55% of the guarantees have been used. Some scenarios have it going up to 100%, a staggering amount. I mean, it's a percentage of GDP, it's a huge amount. So those kind of things could happen. And to a great extent, the SOEs have become the feeding troughs, right, for patronage, for dispersing patronage in the economy, right? Yeah, completely. And that was the war that Gordon never quite won. Dudimiani and the board he wanted, he could never quite get at SAA, for example. And like Roelof was saying, I mean, you know, some of those companies just made mega losses. And he was never able to staunch that. And the government guarantees they're drawing down on. Eskom, for example, nuclear. If we go into a nuclear build program, that's a staggering amount of money that will need to be financed. So koop jy, Lulu, die argument dat Gigaba, jy weet, 'n kader is wat ontplooi is met die instemming ten minste van die Gupta-familie en dat hy nie radikale beleidsveranderinge in werking hoef te stel ten einde vir Zuma se mense te gee wat hulle wil hê nie. Jy weet, via SAL, via Eskom. Weet jy, soos wat ek hier sit, sê die patrioot in my, ek hoop regtig nie so nie. Ek hoop dat dit nie die geval is nie en ek hoop dat ons verkeerd bewys word mettertyd, maar ongelukkig as 'n mens gaan kyk na baie van die praatjies wat daar is en op hierdie stadium het ons net praatjies nodig en om buitelandse vertroue te skend en dis ongelukkig reeds waar ons is. Net praatjies en nie noodwendig eers werklike feite op die tafel nie. En ongelukkig gaan net feite op die tafel en werklike verandering in ekonomiese groei en beleid. En as ons gaan kyk na lande wat wel hulle skuld hulle rommelstatus omgekeer het, dit het werklike drastiese veranderings gekos en ons is nie op daai pad op die oomblik nie. So voorbeelde van lande wat dit kon regkry danksy onberispelike optrede vir baie jare om hulle self weer tot op beleggingsgraad op te hef. Indië het 2 keer reg gekry. Een keer was met 'n totale verandering in die regering. Kroasie wat is 'n interessante storie. Hulle het dit redelik vinnig reg gekry, maar dit South Korea also managed, but elke keer die boodskap is dis 'n drastiese verandering in die rigting waarin na die land op pad was. So ons kan nie dink dat ons op die manier waarop ons besig is om dinge te doen, dit nou gaan stuit en gaan omdraai nie. Dit gaan 'n drastiese verandering in beleid, in leierskap en in regering kos as ons dit wil doen, want dit is wat ander lande moes doen. Roelof, ek is amper bang is weer so optimisties is nou, maar ek wil tog vir jou vra, nee, die minister is tog nie die enigste amptenaar in tesourie wat saak maak nie, daar werk 1000 mense. Hy het nou 26 amptenare saam met hom gebring, maar dis net 26 uit 1000. Is daar nie genoeg checks and balances, nee, vangnette, om die minister te stuit as hy sou ontspoor of as hy die Zuma-Gupta agenda sou probeer implementeer deur die tesourie? Ek bedoel, kan hulle hom nie keer nie?
Hulle kan hom beslis keer. Ek meen daar's wetgewing in plek. Wat staatsdepartemente verbied om jy weet bo sekere perk bokant hulle begrotings te spandeer. Ja, en soos jy sê, daar's vakkundige mense binne in nasionale tesourie. Hy kan nie oornag, hy kan nie in een fiskale jaar gaan staan as Suid-Afrika se staatsfinansies opvoed. Die DG is nou weg, die DG vertrek aan die einde van die maand. Ja, ek wil sê dat jy het nou self sê dat 1000 mense, jy weet waarvan baie ekonome is wat vir hulle hopelik op die regte spoor sal hou. Wat hulle wel nou saam moet kyk is en wat jy miskien dan kan dink om 'n groot debat oor te voer is wat word bedoel met radikale ekonomiese transformasie? Beteken dit dat 'n klein groepie mense waarvan blykbaar sommige in Saxonville bly, jy weet nog ryker gaan word? Radikale ekonomiese transformasie vir die gemiddelde Suid-Afrikaner wat nie 'n werk het nie, beteken dat hy 'n werk moet hê. Suid-Afrikaners hierso wat in die stede bly, hulle wil nie boer nie, hulle wil nie plaas hê nie. Wat hulle wil hê is 'n werk en 'n huis en 'n goeie opvoeding vir hulle kinders. En as die regering erns het met werkskepping, dan moet hulle na deregulering kyk, want ons sit in 'n situasie, as jy kyk hoe ver ons teruggesak het op die paying taxes rangorde, omdat dit 'n nagmerrie is net om aan jou belasting regulasies te voldoen. Dit is iets waaraan hy baie vinnig sal moet aandag toe gee. Rob, your magazine, I think tomorrow or this week, have on its cover a picture of Jacob Zuma. What does it say? The junk president. The junk president. I mean, under his presidency with this new cabinet, how likely is it that he can give the 2019 cohort of ANC voters, these people that Roelof just described, what they want? How likely is it that he'll be able to give them jobs? Well, I mean, fundamentally he won't. I mean, the point about radical economic transformation, which is actually the fundamental point, is that you haven't been able to deliver this to people. You haven't been able to deliver real change. Now he's becoming desperate and looking for short-term solutions. So land is obviously the thing you cling to. So what Praveen Gordhan tried to do was reclaim the notion of radical economic transformation and say really what is really radical is a proper system of inclusive growth. That doesn't help Jacob Zuma. It's not a message you can sell to someone at a stadium. You can't say inclusive growth means that, you know, over 2 generations, or a good education system means you'll be able to, you know, your children will be in a better position. You need to give people short-term answers, and that's why the land thing has been seized upon. So it comes across like rent-seeking, the way Jacob Zuma conceives it. Lulu, ek kan nou nie onthou of KPMG een van die ondertekenaars van hierdie CEO initiative pledges nie. Maar jy weet, lees jy maar hoe genoemd wakker en dink, ai tog, as dit net nie was vir die dekselse CEO's wat teen my besluite gekant is nie, of steur hy hom met glad nie aan wat privaat sektor doen nie. Ek moet met jou dood eerlik wees as 'n mens kyk na sy reaksie gister en amper die glimlag waarmee hy gestaan het en die media toegespreek het by een of ander waar gister was vir die eerste keer wat ons hom onder oog gehad het. Nee, hoegenaamd nie. Ek kan nie sien dat dit enigstens uitwerking op hom het nie. En as dit het, dan steek hy dit bitter goed weg. En Roelof net ten slotte en baie vinnig. Gigaba hou nie van ortodokse ekonomie nie. Gaan dit ons byt? Die oorsese markte hoor dit tog. Wel, hy sal eers vir ons moet verduidelik wat beteken ortodokse ekonomie. Hy sal eers moet vir ons verduidelik wat beteken ekonomie en sy begrip daarvan. Ek hoop en vertrou dat hy mense gaan om hom aanstel wat vir hom gaan vertel hoe gevaarlik dit gaan wees indien ons effektekoers hier na 10-11% toe gaan. Want dan gaan hy letterlik geen beweegruimte hê nie. Moet nie vir maatskaplike toelaas nie. Presies. Okay. Baie dankie.